En gepleit bij Jacob. Los mij. Los mij. Los mij alsjeblieft. Los mij. Ik moet teruggaan. Ik moet teruggaan. Dat is mijn branding. En die engel slaat bij Jacob op zijn hip. Zullen die hip breek. Luister. Luister. En jouw mannelijkheid. En jouw gebed. Moet je afzak. Laat hij jou zeggen. Mijn zin. En luister. Vandaag. Kan ik jou gaan leren. Vandaag. Als jouw gebeden voor de Heere gehoord. Ik weet niet of je verstaan niet. Daar komt de Heer in jouw leven. En die strijd bij jou zo niet helemaal geraakt. Jy sal leef in die strijd in. Dan is daar net een manier. Ja, twee manier. En maar drie wijze. Maar gebed. Gebed. Jesus, Gebed. Here ons prys U. Gebed. Gebed. As die kracht van God. Gebed. Sluit die deuren op. Gebed. Breek die woord van deuren. Gebed. Want anders zaken. Soos niemand dit kan verander nie. Ek is vandag hier op Ruby Kasteel. En ek gee van niks om. Ek is hier te doen met 'n mens. Maar ek is te doen met 'n God. Daarom sê hy is die skepper van die hemel en van die aarde. Hy is die vormeerder van die mens. En daarom vra, wat is die mens dat U hom sou besoek het? U het hom byna gehad as die engele en hom bekleed met eer en met heerlikheid. As jy iemand hier met heerlikheid so met so sagte prys gee. Prys die Here. Prys die Here. Prys die Here. Vra vir jou vrou en jou son. Wanneer is, wanneer jy was strijd is, wanneer allemaal jou rug gegeen, vra vir haar, en sy jou sê, gebed is die water van die geleentheid, by elke geleentheid, jou antwoord die Here vir hierdie vrou en vir al hierdie vrouens. Kan julle die Here prys? Kan julle die Here prys? As mense die Here prys, dan staan jy op en jy prys die Here. Ek voel een kracht, ek voel een salwing in hierdie atmosfeer. Jou strijd